Hallo julle en baie welkom by vandag se huisgeloof. Dis vir my regtig so lekker om saam met julle op reis te wees en so bietjie dieper te delf in die disippels. Vandag gaan ons lees uit Psalm 115, so as jy solank jou Bybel daar wil oopmaak. Psalms is in die middel van die Bybel, so die waarskynlikheid as jy jou Bybel so vat en hom laat oopval, gaan hy redelik naby aan die Psalms oopval. Psalm 115. In die wereld van voelkijkers, soos jy nou al saam met jou oupa of jou pa of jou ma of wie ook al in jylle familie by die wildtuin was, of iewers in die natuurreservaat, dan sal altyd iemand in die familie wat 'n verkyker het en wat so mal is oor voelkijk. So hulle ken al die voelkies se geluide en hoe hulle lyk en hulle eienskappe, maar het jy geweet dat daar 'n groepie voels is wat LBJ's genoem word? Little Brown Jobs. Nou, dit is nogals 'n vreemde naam, maar hierdie groepie voels is moeilik om te identifiseer. So, dis 'n voeltjie wat baie keer lyk soos ander voeltjies, en dan kan mens nou nie eintlik pinpoint wat se tipe voeltjie hierdie nou is nie. So, hierdie LBJ's het 'n versamelnaam gekry, want hulle is eintlik onbelangrik, en wanneer voelkijkers kyk, dan sien hulle hierdie ou klein bruin voeltjie, en dan dink hulle, ach nee, wat, hy is nie belangrik nie. Hulle ignoreer meeste van die tyd daai ou voeltjies. Maar ek en jy weet, dat die Bybel vir ons leer, dat selfs 'n klein ou mossie belangrik is. Hoeveel te meer is ek en jy dan nie belangrik vir die Here nie? Nou, vandag gesels ons 'n bietjie oor 'n klein disipel. Dis nogals vir ons vreemd om te dink dat hy 'n groot mens was, maar hy is klein. 'N klein disipel. Daar was baie mense in Jesus' tyd met die naam Jakobus. En daar is reeds die bekende disipel waar ons klaar gepraat het, wie sy naam ook Jakobus was. En hierdie disipel, vandag sy Jakobus, het bekend gestaan as Jakobus die Kleine. Nou, dit is nogals interessant, want dink gou 'n bietjie, iemand praat van Jakobus. En dan vra iemand, praat jy van Jesus' broer? Nee, nie daai een nie. Iemand anders vra, praat jy van Johannes se broer? Nee man, die klein enetjie. Dink het hoe vreemd is dit om so te praat van iemand. Nou, wat wonderlik is, is dat ek en jy kan sien dat Jakobus die kleine ook vir Jesus gevolg het, sy lewe opgeoffer het en gedoen het wat Jesus van hom gevra het. En klein Jakobus leer vir ons, dat jy nie groot of sterk of so type mens hoef te wees, dat Jesus jou kan gebruik nie, of om 'n disipel van Jesus te wees nie. Dit gaan nie oor wat jou naam is nie, maar net dat jy bereid is om Jesus te volg. Kom ons lees nou uit Psalm 115, net die eerste versie. Nie aan ons nie, Here, nie aan ons nie, maar aan U naam kom die eer toe. Want dit is U wat liefde en trou bewys. Gesels nou 'n bietjie saam oor hierdie paar vragies, hier's drie vragies. So pause die video as jy dalk na elke vragie gou daaroor wil gesels, of skryf dit neer en gesels bietjie later in die week daaroor. Die eerste vragie, hoekom dink julle word die teksvers herhaal, waar die sinnetjie twee keer voorkom, nie aan ons nie, maar aan U kom die eer toe? Kom, denk julle, is dit twee keer daar. Die tweede vraagie is, as jy vir klein Jakobus iets spesiaals kon sê oor sy lewe, wat sou dit wees? Die laaste vraagie is, maak gou 'n lysie van die vier disippels wat ons hierdie afgelope vier weke oor gesels het, en probeer een ding van elkeen onthou wat jy geleer het. Maar as jy nie kan onthou nie, gaan gou terug na die video's toe, dan kyk jy dit gou weer, dan kroek jy maar so bietjie. Maar kyk bietjie of jy een ding van elke disipel kan onthou. Kom, ons maak ons oë toe. Dankie Here dat U ons lief het en ons gebruik. Al is ons of al voel ons soms onbelangrik in die oë van mense, weet ons dat ons vir U belangrik genoeg is, dat U ons raak sien en dat U ons sal gebruik. Amen. Hier is nou 'n paar doen dinge vir julle as 'n gesin. So die eerste ding wat jy julle as 'n gesin saam kan doen, is om 'n lysie te maak van al die klein dingetjies wat niemand regtig raak sien nie, maar wat julle gesin bymekaar hou.
Misschien is jullie traditie om op een zaterdag lekker saam te braai of saam te kuier en of dalk speel jullie bordspelletjies oor naweke. Wat is die klein goedjies wat jullie doen as 'n gesin, wat jullie nabij aan mekaar hou? Die tweede ding is, denk een beetje aan een manier hoe jij vir 'n maat by die school of misschien by die huis, as daar iemand in jou gesin is dalk, wat onbelangrijk voel of niet speciaal voel nie, kan wijzen dat hulle belangrijk is en dat hulle ook speciaal is. Die laatste ding is, teken een mossie of een klein voelkie, gebruik nou maar jou verbeelding en maak jou eie voelkie op en rondom die voelkie skryf jy jou gesin se naam neer en dan herinner jy hulle elke dag dat hulle ook speciaal is. Mag die Here by julle wees en altyd bly.